Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige Sondagoggend. Ja, nadat ons bevoorreg was om 'n bietjie reën deur die nag te kry. Wêreld lyk sommer mooi skoon. Jy kan hoor hoe die natuur reageer op die reën. Ons is aan die einde van Jesaja. Jesaja 66 se heel laaste verse van vers 17 tot 24. In 'n sekere sin is dit nou die finale oordeel van God wat aanbreek. In hierdie oordeel is daar 'n paar goed wat ek en jy moet sien wat reg deur die Bybel waar is. God se finale oordeel bring vir sy kinders verlossing. Dit moet jy hoor wanneer ons nou lees. Die ander ding wat jy gaan hoor is hoe God se naam en sy eer op die spel is. En hoe mense gestuur word om dit selfs op ander plekke in die uithoeke van die aarde te gaan verkondig. Maar daar kom dan 'n sterk oordeel oor hulle wat hom nie aanvaar nie. So kom ons lees dit. Eintlik 'n pragtige gedeelte van vers 17 af. Die wat hulle self heilig en hulle reinig om na die tuine te gaan, agter een wat in die middel is, terwyl hulle varkvleis, weersinswekkende dinge en muise eet, sal tot 'n einde kom, is die uitspraak van die Here. En ek, wat hulle dade en gedagtes betref, die vuur is aan die kom om al die nasies en tale bymekaar te dryf. Hulle sal kom en my heerlikheid sien. Ek sal onder hulle teken oprig. En sommige van die wat oorleef, stuur na die nasies, na Tarsus, Pul en Lid, hulle wat die boog span, na Tubal en Javan, die verre eilande, wat nog nie van my roem gehoor en my heerlikheid nog nie gesien het nie. Hulle sal my heerlikheid onder die nasies bekend maak. Hulle sal al julle volksgenote uit die nasies as die Here se geskenk op perde en strydwaans, op waans, muile en kamele na my heilige berg Jerusalem bring, sê die Here. Net soos die Israeliete die graanoffer in rein houers na die huis van die Here bring. Ek sal sommige van hulle selfs as priesters en leviete neem, sê die Here. Want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek gaan maak, voor my sal bly voortbestaan, is die uitspraak van die Here. So sal julle nageslag en julle naam bly voortbestaan. En dan, van nuwe maan tot nuwe maan, van Sabbat tot Sabbat, sal alle mense kom om voor my in aanbidding te buig, sê die Here. Maar hulle sal dan uit die stad gaan en die lyke sien van die mense wat teen my oortree het. Want die wurms op hulle sal nie sterf nie en die vuur om hulle sal nie uitbrand nie. Hulle sal afskuwelik wees vir alle mense. Geliefdes, ons lees tot sover. Dis die einde van Jesaja. Ek hoop u het baie geleer uit die profeet. Ek hoop het was vir u kosbaar. Ja, en dankie dat u hierdie pad deur Jesaja saam met my en baie ander geloop het. As u naby ons is, Wenen vanoggend 8:00 erediens, vanoggend 10:00 in Mooirivier nagmaal en dan 5:00 in Escort vanoggend 10:00 nagmaal en dan Mooirivier vanmiddag 5:00 erediens. Baie dankie, mag u 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Here almagtige God, baie dankie vir hierdie dag. En ja Here, dankie dat ons ook hierdie dag aan U mag opdra. En ons bid ook vir ons eredienste, dat U ook dit sal seën tot eer van U heilige naam. Amen. Vriende, totsiens.